Right guys, natuurlik hier so Hopefield. Vat jou vurk in ons volgende episode en ons is hier saam met Christyn en ons maak 'n lekker groot massiewe Gatsby. Guys, ons gaan nie dorp toe nie, ons is in Weskus. Ons maak Gatsby's. Kom, check saam. Okay. Right Chris, natuurlik is ons hier so in Hopefield vandag en ons drink 'n lekker wyntjie daar van Darling Wines af by die Commercial Hotel. En dit is vir my interessant wat ons nou vandag hier so staan, want ek het gedog Chris is van Kaapstad af en toe vind ek uit hy is eintlik van Pretoria af en ons ontmoet mekaar net hier so. Al die pad getravel net vir jou. Net tot hier so. Net vir jou. That's flippin amazing. I love it. So Chris, ons gaan nou lekker Gatsby maak. Ek het gedink in die Kaap maak ons 'n lekker Gatsby. Maar dis maar iets wat hulle hierso mal is hoor. So ons gaan 'n lekker steak masala Gatsby doen, maar ons gaan nie te warm doen nie, want jy like hierdie brand. Ek kan nie, ek sukkel. So, ons gaan gou-gou die chippies ingooi so lank dat hy crispy word en dan van daar af gaan ek en jy 'n steak gou-gou 'n bietjie marinate met 'n bietjie turmeric en cumin, 'n bietjie van ons hot spice en dan saam met hierdie eie caramelize en lekker braai of in die pan en dan bou ons. Great. Maklik. Let's go. Alright Chris, so natuurlik begin Gatsby met 'n lekker slap chips. Soveel as moontlik, want dis 'n Gatsby se basis. So ons het nou hierdie chippies klaar een keer gedebraai. Chris gap hom in, lekker rustig. En ons gaan hom nou die tweede keer braai. As jy nou wil weet hoekom doen ons hom die tweede keer maak hom lekker crispy. Crispy. En ek like 'n crispy chip. Nee, chippie moet crispy wees. As hy so flapperig is, nee, is nie vir my. Ek wil hom net seker maak want hy het nou amper oorgekook. Chris het ons daarom gewaarsku. Ja, ek het hom gesien. Maar dink hy is nou fine. Daar gat hy. En van hier af gaan ons daai steak braai. Alright, so Chris, ons het daai chippies lekker daarin. Yes. Daai chippies is nou lekker crispy. So hy draai nou 'n bietjie daai olietjies en goed. So al wat ons nou gaan doen in 'n Gatsby is so maklik. Mense overcomplicate hom met weird shit. Ons gaan 'n lekker steak masala enetjie doen. En wat ons gaan doen is 'n lekker uitjie braai. Okay. Met 'n turmeric, 'n cumin, as jy hom ruik, dis waar hy, as jy het nou gesê jy like nie die atchar regtig nie, maar ruik jy hom? Dis ruik dieselfde spice wat jy gebruik in die atchar. So vir jou, vir hierdie episode guys, gaan ons natuurlik die atchar op een stuk nie sit nie, want Chris like nie atchar nie. Ons sal hom convert. Ek is 'n bietjie vol nonsens. Ons sal hom convert. Alright, so wat ons gaan doen is net basically, hier is nou alles wat ons saam met die steak gaan braai, is 'n bietjie olie. So as jy wil vir my, kan jy, ek wil hier, jy moet half saam met my goed doen nie. Ja, ek gooi dit nou hier so saam met die vleis. So nee, daarin. Gooi hierso in, ek wil die spices hierso saam in met die eiertjies ingooi en dan gaan ons hom so of nog. Gooi maar 'n bietjie nog, want ons moet daai steak lekker braai in hom. Daar so. En dan gaan ons in met die turmeric. Jy kan 'n bietjie paprika en so aan insit ook. Ons gebruik die hot spice, hy klaar paprika en cumin en al daai goed in, maar ons gebruik nou hierso net bietjie meer kleur want daai brand bietjie. So ons gaan in met die turmeric, gooi gaan met die cumin. En dan gaan ons hom deurroer. So van hier af gaan ons nou basically net hierdie lekker, so hy flavour nou klaar die eie. Okay. En eie wat braai is en kos sonder eie. Bring die flavour nou weer in die vleis in. Dit bring hom uit. So ons gaan nou hierdie eie eers braai, lekker in 'n lekker pan. Dan kom die steak by en dan is dit so vinnig. Hoe like jy jou steak daar? Rare. Rare. Ja, so ons sal so medium rare doen. Perfect. Great. Ek sal hom ook rare doen, as so en dan is hy done. So jy sal hom basically net so eet. Ek soek dit 'n bietjie crisp. Net so, net so vinnig. Het jy al rou steak geëet? Nee. Dis actually baie lekker. Presies biltong sonder spice. Baie dieselfde. Ja, ek dink dis die spice wat ek like. Ja, die spice maak hom great. So net vir hierdie, maar kyk hoe lekker lyk daai nou. Check dit daar. Dit lyk ongelooflik lekker. Chris, kom ons kap 'n pan. Chris, terwyl daai eier lekker besig is daarso om te caramelize en goed, gaan ek so klein bietjie olyfie. Ek sien hier is nog ons heel toevallig Darling se olyfolietjie. So ek gaan net so vinnig smeer so. Net so liggies. En wat die obviously doen is net help vir die spice om bietjie vas te plak. Bietjie te stiek. Ja, net vasplak. Ja, dis soos het jy al gesien as jy 'n pork belly doen, dan vat jy altyd mosterd. Soos vark, dan sit hulle mosterd op en dit help die spice plak. Ja, so mosterd en gammon is daarom maar lekker. Dit is en 'n lekker English mustard. So ek gaan met liggies gooi. Laat hy net 'n bietjie flavour het daarso. En ek probeer hom nou juis nie te veel gooi nie, want ek weet jy wil nie die brand doen nie. Nee, ek maak hom soos hy is. Ek sal hom We gaan jy hom kap? Ek sal hom tuis. Nee, ek sal hom ordentlik doen. Chris, bring vir my daai lekker steak daarso. Ons gaan hom so vinnig net so lekker medium to rare-ish. Gaan ons hom kap en dan ek moet gou hierdie uitjies onder hom uithaal Doen jy jou ding? en dan nice is wat jy soek. Jy soek het. Almal moet ons gaan hierso. Nee. Jy sien hoe lekker begin daai uitjies caramelize. Ja, alles wel lekker swart en prettig. Hy begin mooi caramelize. Dan begin hy 'n bietjie soeter word ook en 'n rooi ui. Which al ek weet hulle is pers, maar hulle doen dit mos maar 'n rooi ui. Is soeter as 'n normale ui. Ja, so maar jou wyn is 'n bietjie laag, of vat 'n bietjie so. Kap hom. Ek gooi jy vir my sommer. As hy. Want hy is nou so lekker om in 'n goeie geselskap te wees. Want natuurlik ons maak hier lekker Gatsby. 'n Goeie glasie wyn. Maar weet jy wat beter is, jou data nie ophou nie. Castello guys. Dan weet jy chat lekker. Dan chat jy lekker in jou data, jy kan hierdie video's oor en oor kyk. Daar vat ek. Maar kom ons bou nou hier. Dis nou die lekkerste pap. Ons gaan hierdie Gatsby bou. Ons raak nou naby aan die eetgedeelte. Ons gaan nou begin chow, want ek check jy is honger, ek sien dit. En hierdie steak is lekker gerus. So altyd rus jou steak na die tyd, maar jy kan sien, ons het hom nou ek het hom probeer so rare hou soos ek kan. Want jy like it. Hy moet nog, jy skop hom aan lewe hy nog. Dan jump hy nog. 'n Gat, 'n goeie veearts kan hom red. Kom ons chop gou eers hierdie steak. Want dan kan ons dit hier by die eie sit en dan kan ons daai broodjie hier opsit en ons gaan bou. Let's do it. Ek gaan hom so lekker en daai vetjie daar. Is daai rou genoeg vir jou? Perfek. Perfek daar. 'n Lekker medium to rare. Hierdie is eintlik 'n bietjie meer blue. Hou net gou vas. Goeie tip. Lig gou vir my daai bord op, my chom. As jou bord rondgly, 'n lekker klam nat lappie. Daai is net van die turmeric julle, dan stres en dan gaan hom vashou. Daar so. Want anders gaan jy jou vinger verloor. Ja, dis hoe jy hom soek. Dis presies hoe ek hom eet. Daar's hy. Lekker rare Gatsby. 'n Christyn Gatsby. Daar's hy. Ja, gat hy. Ja. Okay, so Chris, ek het nou let us put this on. Nou lekker dad joke. Ek moes. Okay, so ons het die lettuce, ons het die vleisie en ek gaan hom sommer so bou dat almal hom sien. So ek het 'n lekker groot mooi vars French loaf om oopmaak. En wat ons gaan doen in plaas van botter, ons hierdie russie mayo kap. En jy sê weer eens jy eet nie warm nie, maar Jy sê dit proe net soos chili, dit brand nie soos chili. Hy brand eintlik glad nie. So ek wil hê jy moet hou vir my jou palm so en dan proe hom. Ek het lekker dik gesy en proe hom. En dan sê jy vir my. Nou guys, dit is natuurlik ons russie mayo. Kry hom by jou naaste stokkist. Dis Baie lekker. lekker. Anders is smaak nie. So ek gaan hom layer. Like jou of wil jy eerder die een gaan? Wil hom proe? Ja, jy like ons. Is hy great? Ek like hom, ek wil hom ook proe. Okay, kom ons probeer, want hierdie is nou meer soos 'n sweet and sour tipe mayo. Wat lekker dik. Hierdie een het 'n bietjie meer peper byt. Is nie doodbrand nie. Hy het maar hoe meer jy van hom eet, hoe meer byt begin hy bietjie praat. So, die enetjie. Ja. Okay, so. Ons gaan en ons gaan hom lekker so gooi. Dan gaan ons, jy kan nou vir my bietjie van daai blaarslaai opsit. En as dit nou guys, dan gaan ons hom met layer. En terwyl jy daar besig is, ons gaan maar lekker vol met die alles. Ja, hy moet 'n Gatsby moet vol wees. Hy moet groot wees. Terwyl ons daar besig is, gaan ek sommer op die kant hierso vinnig die tomaties net begin sny. Ons gaan die een kant atchar, want Chris like nie atchar nie, which is sharp. Nie almal like van atchar nie. Ek verkies natuurlik ook weer 'n vegetable atchar as 'n mango atchar, want 'n mango stuk is baie swaar. So, kom ons gaan en gooi vir my daai chips hier op. Dan gaan ons hom optop met basically die steak, tomaties, caramelized onions en dan 'n sousie of 'n atchar, bietjie spice. En dan ons al die chips hier. Ja. Het jy al 'n Gatsby in die Kaap geëet? Hy's mos so moerse. So sprei hom net 'n bietjie uit. Ons kap hom. En ons gaan hom nou, jy gaan nou check. Ons is hier om te impress. Ons wil en dan chippie kap terwyl ons besig is. Ja. Okay. So vat ons hom nou so. Nee, Gatsby, hierdie ding sal 10 mense voer. Dan gaan ons die steak basically net so layer. So, ons kap 'n stukkie steak. Lekker masala steakie, guys. Jy kan 'n polony, Russian, wat ook al, jy kan 'n kasie bysit, jy kan hom joune My natuurlik. pa het altyd polony by. Chris, dan die volgende stap is nou al daai lekker steak op. Dan gaan ons nou met daai caramelized onions. Okay. Wag, kom ons doen eers die tomaties. Ons wil net gou so vinnig net leier. Ek wil nie te veel, want hy raak dan papperig. Yes, ek verstaan wat Tomatie jy sê. maak hom maar papperig. So ons gaan hom so kap. Ek dink daai is seker sharp, wat dink jy? Happy. En dan gaan ons met daai lekker caramelized onions hier bo oor en hy gaan vir my 'n lekker smaakie gee. Hierdie is definitief nie gebrande eier nie. Nee, maar ons doen ook nie dit nie. Ons het nooit iets gebrand nie. Ons het hom die eerste keer reg gemaak, guys. Ja. Reg. Van die begin af. Is jy honger? Ja, Nou, asseblief. eet net bietjie van die gou. Nee, ek sien dis vir dit nie. Makelaars, as admin jou eetlus bederf, wag net 'n bietjie, check. Ashanti MBS is besig om die kombuis reg te ruk. Hulle hanteer die admin sodat jy voltyds kan bemark. Hou hulle dop, dis amper bedieningstyd. Hoe die hel gaan ons die ding toe kry? Ons gaan hom druk. Okay. En dan gaan ons hom net in. Maar alles net so uit. So dis lekker. Nou Kaapstad se Gatsby's is altyd so lekker groot, vol. Die hele familie eet eintlik half saam. Wow. Dit was eintlik 'n goedkoop eet omdat jy die slapchips het, bologna, lekker bun, vullend. So daai werk. So jy sê ons het weer van hierdie aan gaan. Ek dink so. Kom ons gaan. En dan kan ons, ek sal atchar na die tyd. So kom ons maak dit so. Natuurlik. Russie, guys. Russie wat nie brand nie, maar 'n baie lekker smaak. Ek gaan net die een helfte doen. Atchar. Ons daai jou deel, my deel. So lekker atchartjie. Jy hoef nie, maar ons gaan. En ek wil hom ook nie te veel sit nie, want dan raak dit nou 'n morsige, bietjie morsig, maar hy gee so lekker flavour aan hom, Chris. Hy gee flavour, maar jy het gesê jy het hom so geruik, toe is dit nie vir jou nie. Nie vir jou nie. Okay, daar gaan hy. En dit is die Gatsby, guys. Daar is die Gatsby klaar. Ons gaan hom nou toemaak. En Ja, ek weet nie hoe die hel jy die ding gaan toemaak nie. Kom maak, wag, kom ons maak so. Ek seker maak hierso. Ah, sy. En dan Dan moet jy hom lekker plat druk. gaan hy so. Nou dit Dit lyk actually inside. Wag, ek gaan my foon kry. kappe ding. Vat jou Vurk word gebring deur In en Om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg In en Om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. Nou Chris, hier kom die morsige deel. Ek gaan nou vir jou sny en ons, want hierdie ding het groot uitgekom, groot. En ek is half amper trots om te sê hoe groot hy is. Ons gaan hom nou Ons het gedink daar's te min. Daar was ja, ons het gedink daar's te min chips en toe maak ons meer chips en nou Nou is daar te veel. Nou is dit Nee, nooit te veel. Nooit te veel chips Net nie. baie. En ons het almal al hier agter die behind the scenes lekker chips gekap sonder dat julle sien. Is jy? Nee, ek het een gesteel. Okay, ons het 'n paar gevat. Paar gekap. Okay, daarso is vir jou 'n stuk. Ek gaan hierdie kant dan kap. En dan moet ons hom in ons mond probeer kry. Yes. Gaan lekker wees. Ons wou, as julle, want ek weet mense gaan dalk na die episode kyk en sê, hoekom het julle nie die hele ding? Guys, hierdie ding is, hy gaan uitmekaar uitval want hy is so vol. Maar daar gat hy. Lekker stytjie, gemors. Cheers. Morsige. Wag eers. Nou is dit kook. Ek moet eers net iets sluk voordat ons kan praat, maar hierdie ding loop. En ek het die atchar kant en ek love atchar. Maar guys, hierdie is 'n Gatsby. In Weskus, Western Cape. Waar is ons nou? Western Cape. Ons is in Hope Town. Hope Town. Daar. Hopefield. Hopefield. Hoi wel. Nou dank Vader, ons het hierdie mooi voorskote aan at least. Anders is ons hemde nou baie vuil gewees met hierdie. Ons het begin vuil raak het met hom. Dis alles te danke aan M&M. Waar sit hulle? Baie dankie vir die borg van hierdie mooi voorskote wat al die gaste kry. Wat jou vir. Hoi wel. Maar daar vat hy. 'n Lekker Gatsby, guys. Ek hoop julle het geniet om saam met ons te kyk. Chris, dankie dat jy kom join het. Hierdie was nou baie lekker. Wat Thanks. hy loop. Maak hom by die huis en dan sien ons julle by die volgende episode somewhere op die Weskus.